Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons is hierdie week besig om te praat oor Jesus as ons koning, ek en jy as koningskinders en dan watse tipe koningskind gaan jy wees? Nou die manier hoe jy jou eie koningskap of jou koningskindskap se beeld verander en aan werk, is om natuurlik na Jesus te kyk en sy voorbeeld. Hoe meer jy na Jesus kyk, hoe meer word jy soos Jesus in die voorbeeld wat hy vir jou gegee het en geleef het. So kom ons gaan kyk bietjie net 'n fokus op Jesus as ons koning. 1 Timoteus 1 vers 15. 1 Timoteus 1:15. Hy sê, dis 'n betroubare boodskap, een wat verdien om ten volle aanvaar te word. Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te red, en ek was die ergste van hulle almal. Maar juis daartoe was God my genadig, dat Christus Jesus aan my, die ergste sondaar van almal, God se groot geduld kom illustreer en my as voorbeeld kon gebruik vir hulle wat nog sal glo en so die ewige lewe sal ontvang. En dan hierdie woorde: aan die ewige koning, die onsterflike, onsigbare, die enigste God, die eer en heerlikheid vir ewig en altyd. Amen. Nou Paulus gebruik hierdie voorbeeld van hy besef wie hy was en hy besef wat dit beteken om gered te word, die ewige lewe, hemel toe te gaan, sy sonde vergewe te kry. En dan sê hy die effek hiervan is toe hy Jesus sien, die groot koning. En dan begin hy om God te aanbid, om Jesus te aanbid met woorde van die enigste God, ja, die onsigbare, die onsterflike. En is iets van woorde wat jy kan amper voel, dit borrel net uit hom uit, omdat hy na Jesus kyk as die ewige koning. So die woorde wat ek jou wil vra is, wat borrel by jou uit as jy dink aan wat Jesus vir jou kom doen het? Jou sonde, jou verlede, jou redding, jou vergifnis, en vandag sê jy, ek is gered, ek is 'n koningskind, hy het my lewe kom verander, hy het my kom vergewe en nuut maak. Wie's die hy? Wie's die Jesus wat dit kom doen het vir jou? Het jy ook so iets van hy's die ewige koning, die onsterflike, onsigbare, die enigste ware God? Is daar ook iets wat uit jou uitborrel? Wat borrel uit jou uit? Die prentjie van Jesus wat uit jou uitborrel, is ook dit waartoe jy moet streef. En ek weet, in my hart, jou hart, dis iets van hierdie liefdevolle God, hierdie ewige God, hierdie Jesus wat oneindig baie lief is vir my, wat vir my gesterf het, wat my kom help het en red het. So ek en jy, wat se tipe koningskind gaan ons wees? Dieselfde as die koning na wie ons kyk. Ons kyk na Jesus, ewige koning, die redder, die verlosser, die een wat sy lewe kom gee het. So kom ons vat bietjie hierdie en ons dink daaroor. Wat het God Christus vir my gedoen? Wat se reaksie lok dit uit my uit? En dan hoe kan ek streef om soos Jesus te wees? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie beelde, hierdie prentjies in ons kop kan hê van Jesus, ewige God, 'n vredevors, hierdie onsigbare, werklike, almagtige koning wat vir my kom sterf het, my lewe, my sonde kom vergewe het. Dankie daarvoor, Here. Help ons om sulke koningskinders te wees. In Jesus naam. Amen.